Welkom by ons video oor projekbeplanning en afsluiting. Ons sal verken die kritieke suksesfaktore wat verseker dat projekte suksesvol voltooi word, met die fokus op effektiewe beplanning en gladde afsluiting om die gewenste uitkomste te bereik. In projekbeplanning is dit noodsaaklik om duidelike, meetbare doelwitte te definieer. Omvattende beplanning behels die besonderhede van die omvang, skedule, begroting en hulpbronne. Betrokkenheid van belanghebbendes verseker belyning en ondersteuning, terwyl risikobestuur help om potensiële uitdagings te verminder. Behoorlike hulpbrontoewysing is noodsaaklik om te verseker dat personeel, toerusting en materiaal doeltreffend gebruik word. Tydens die projeksluiting, die voltooiing van lewerbare items volgens ooreengekome standaarde is noodsaaklik, saam met die samestelling en argivering van alle nodige dokumentasie. Die uitvoering van 'n na-projek-evaluering help om prestasie te assesseer en lesse wat geleer is, vas te lê. Dit is belangrik om die suksesvolle afsluiting van die projek aan belanghebbendes te kommunikeer en hul bydraes te erken, soos die amptelike vrystelling van hulpbronne vir toekomstige gebruik. Ten slotte, die stel van duidelike doelwitte en die betrek van belanghebbendes is van kritieke belang vir beplanning, terwyl die voltooiing van lewerbare doelwitte en die uitvoering van evaluerings suksesvolle projekafsluiting verseker. Dankie dat u by ons aansluit om hierdie noodsaaklike projekbestuurspraktyke te verken.